Goeiemôre. Baie lekker om vanoggend weer op hierdie manier met jou te kan gesels. Mag die Here vir jou ryklik seën, ook daar waar jy nou is. Ek begin vir ons deur te lees as fotum Psalm 118. Prys die Here want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Laat Israel sê vir ewig duur sy troue liefde. Laat die huis van Aaron sê vir ewig duur sy troue liefde. Laat die wat vir die Here ontsag het sê vir ewig duur sy troue liefde. Vers 26. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Vers 28. U is my God en ek prys u. My God, ek wil u verheerlik. Prys die Here want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Mag die Here in sy groot genade, barmhartigheid en vrede ook vir jou ryklik seën daar waar jy nou is. Amen. Skriflesing vir oggend kom uit Lukas hoofstuk 19 van vers 28. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid eers. Here, baie dankie vir u kosbare woord wat getrou elke dag vir ons 'n lig vir ons pad is, 'n lamp vir ons voete. U woord is waar ons vir u leer ken, waar u uself aan ons bekend maak. Ook vir oggend se gedeelte, Here, waar ons ook gaan hoor wie Jesus regtig is. Die vele fasette van sy lewe. Mag dit vir ons ook nader aan U bring. Leer ons, Here. Lei vir ons in die naam van Jesus. Amen. Ek lees vir ons Lukas 19 van vers 28. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem. Toe Jesus naby Betfage en Betanië toe die Olyfberg kom, stuur hy twee van sy disippels met die opdrag, gaan na die dorpie daar oorkant. By die ingang sal julle 'n vasgemaakte donkie vul vind, waarop niemand nog ooit gesit het nie. Maak hom los en bring hom hierheen. As iemand julle vra waarom maak julle hom los, moet julle so antwoord, die Here het hom nodig. Die twee wat gestuur is, het daarin gegaan en het aangetref net soos hy vir hulle gesê het. Toe hulle die donkie vir los maak, vra sy eienaars vir hulle, waarom maak julle die donkie vir los? Het geantwoord, die Here het hom nodig. Hulle het toe die donkie vir na Jesus geneem. Hulle het hulle boklere oor die donkie vir gegooi en Jesus laat opklim. Soos wat hy ry, het hulle hulle boklere op die pad voor hom opgesprei. Toe hulle naby die afdraande teen die Olyfberg kom, het die hele skare disippels God vol vreugde hardop begin prys oor al die kragtige dade wat hulle gesien het. Hulle het uitgeroep, geseend is die koning, hy wat kom in die naam van die Here, vrede in die hemel en die heerlikheid in die hoogte. Sommige van die fariseers in die skare het egter vir Jesus gesê, meester, berus by die disippels, maar hy het hulle geantwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep.
Toe hy naby kom en die stad sien, het hy oor haar gehuil en gesê, as jy maar op hierdie dag die dinge besef het, wat vir jou vrede kon bring, maar nou is het vir jou oorverberg, want daar sal daar vir jou aanbreek, wanneer jou vijande skanse teen jou oprig, jou omsingel en jou van alle kante af beleer. Hulle sal jou en jou kinders met die grond gelyk maak. Hulle sal nie een klip van jou op die ander land bly staan nie. En omdat jy nie hierdie beslissende tyd, toe God jou besoek het, herken het nie. Ek lees vir ons net tot daar. Hierdie is 'n verhaal wat ons al baie gelees het en wat vir ons goed bekend is. As een mens in diepte gaan kyk na hierdie verhaal, kom jy achter dat dit 'n verhaal is met ongelooflike baie diepte. Trouwens, ek dink, dis onmoontlik om alles wat in hierdie tekst staan in een preek te kan vasvat. En daar wil ek vanoggend graag so 'n bietjie fokus rondom die gedagte van die fasette van die koning op 'n donkie. Wie is hierdie Jesus wat ons in hierdie tekstgedeelte vanoggend hier leer ken? Nou, as ons wil iets verstaan van wie Jesus is, dan dink ek moet die mens begin by die karakters in hierdie verhaal en hoe hulle vir Jesus gesien het. Ek dink in die eerste plek lees ons hier van die disippels. Die disippels van Jesus wat hom as die wonderlike leermeester, die rabbi, leer ken het. By wie hulle ongelooflike dinge gesien het en ongelooflike dinge geleer het. In die aard van die saak is hulle die groep mense wat die naaste aan Jesus was, wat hom die beste ek geken het, en wat in hulle tyd saam met hom ook innig lief gekry het. Ons tekst vertel vir ons ook iets van 'n klein wonderwerk, die incident met die donkievul, en hoe alles precies uitgespeel het, soos wat Jesus voorspel het. En daarom ook die kleren wat hulle dan voor Jesus op die pad neerleg, word een symbool van hulle, van hulle vereering, van hulle koningshulde, wat hierdie disciples van Jesus aan hom moet bring. Maar dan lees ons ook van die skare. Hierdie skare word ook disciples genoem, maar heel waarschijnlijk is dit meer as net die 12, wat Jesus uitgekies het, om sy besondere disciplekring te wees. Ons weet dat daar 'n groot groep mense is, wat Jesus gedurig gevolg het, vroue en ook mans en kinders, wat saam met Jesus gereis het en wat aangegryp is deur sy lering, wat hom help versorg het en wat 'n baie nou pad ook saam met Jesus geloop het. Waarschijnlijk het hierdie skare wat saam met Jesus gereis het terwyl hy Jerusalem binnengegaan het, ook gegroei met van die mense van Jerusalem self, wat aangesluit het by hierdie skare, so dit op die einde een groot optog, prosesie geword het. Wat merkwaardig is, is die lied wat die skare hier sing. Die eerste deel kom uit Psalm 118 vers 26, wat sê, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Wat iets uitspreek, ook van die verwagting van 'n volk wat in krisis was. Die tweede deel van die lied, echo die woorde van die engele aan die skaapwagters, wat ons lees in Lukas 2 vers 14, waar hulle sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde. Met alle woorde, hierdie lied wat die skare sing, is 'n lied wat beide iets van hoop en van die verwagting van die volk, van die skare, van die mense verwoord. Die derde groep wat ons in hierdie verhaal raak lees, is die fariseers. Die fariseers, sien ons, is dadelik op en arms oor wat hier gebeur. En natuurlik met voorbedagte rade. Want Jesus het reeds gans te veel aanhang en gans te veel aansien en eer gekry as wat hulle van gehou het. Jesus het te veel aandag getrek en die uitsprake wat Jesus gemaak het oor homself en die lied wat die skare gesing het, steek vir hulle dwars in die krop, want dit gaan teen hulle teologie en teen hulle verwagtinge ook in. En daarom kry ons hierdie drie groepe in hierdie verhaal. Elk met sy eie verstaan van wie Jesus is. Die disippels bewonder hom. Die skare hoop op hom. Die fariseers verag hom. Maar wie is hierdie Jesus werklik? Wat leer ons in hierdie tekst
oor Jesus ken. Hier in die einde van hierdie verhaal, is het aangrypend om vir Jesus hier raak te sien, as die wenende God. Die stad wat God besoek. Jesus, die Seun van God, wat in Jerusalem kom, word geruk en aangeraak deur die onbetrokkenheid, die onverskilligheid, die uitsigloosheid, die oogklappe waarmee die volk ook kyk. Jesus huil oor hierdie stad en in die besonder dan ook oor hierdie mense, omdat hulle eintlik verlore is. Omdat hulle nie verstaan wie hy is en dat hy eintlik die Seun van God is nie. Hierdie stad en sy mense is blind vir wie Jesus is. Tot so mate dat 'n paar dae later hulle hom sou kruisig, hom sou vermoor, omdat hulle nie verstaan het, nie geweet het wie hy is, maar veral ook wat hy vir hulle kon doen nie. Die woord wat hier gebruik word, verween, is een van die sterkste woorde wat in die Nuwe Testament gebruik word. Wat vir ons iets laat verstaan van die intensiteit van Jesus se pyn, amper iets van 'n sieleangs wat hy beleef het oor hierdie volk. Later sou Pilatus, die stadsleiers en die kerkleiers hierdie verlosser op Golgotha nog verder verwond. As in ons die kerk van Jesus Christus na ons wêreld kyk van vandag. 'n Wêreld met sy stikkies en sy seer, met sy korrupsie, met sy geweld, met sy oorlog, met sy teneerdrukkendheid. Kan ons saam met die wenende man op die donkie ook huil oor dit wat by ons verkeerd is, om dan ook op te staan en dinge te verander. Verstaan ons as kerk vandag iets van wat het beteken om ook saam met God te huil oor die verlorenheid van mense. Die tweede beeld wat ons in hierdie verhaal kry oor Jesus is ook hom as die reddende God. Die man op die geleende donkie is die verlosser. Is die een wat hoop en redding en troos vir sy disippels en vir die volk bring. Die man op die donkie is nie maar 'n gewone man nie. Hy is juis op hierdie donkie op pad na Golgotha om te red, om te verlos, om nuwe lewe, om nuwe sekerheid te bring. Ja, die volk het waarskynlik 'n verwagting oor hom gehad. Waarskynlik 'n verwagting oor verlossing van neerdrukkende magte van die Romeine, die Fariseërs en so aan. Min wetende dat die verlossing wat hierdie man Jesus op die donkie bring, veel dieper, veel betekenisvoller is. Die intog in Jerusalem weerspieël ook iets van die verkeerde verwagtinge wat daar was oor die Messias koning wat sou kom. Die hankering na 'n menswaardige bestaan onder die Romeinse regering het die Sanhedrin daartoe laat aanleiding gee, die Joodse raad, dat sommige van die skare Jesus as 'n tipe verlosser, as 'n tipe revolutionêr wat die Romeinse regime moet omvergooi, dat hom so ver uitbeeld. Paasfees is juist vir ons die herinnering dat dit nie die Jesus is nie. Dat Jesus nie maar net 'n aardse verlosser is nie, maar dat hy juist die Seun van God is wat hoop en bevryding bring. Wat is ons lyding? Wat is ons swaar kry in hierdie wêreld? Dink aan die beproewings, die bedreigings, dit wat ons moeg maak, die vrese, die twyfel, die verliese, die wanhoop wat net iets soos COVID-19 die afgelope paar jaar vir ons gebring het. Dink aan die impak van die krisis rondom dienslewering en korrupsie, die impak op gesondheid, op ons finansies, op werk, op studies, op die skole, wat dit op ons as mens gehad het. Hoe verwag ons dat God ons hiervan sal red? Dink aan die trauma wat weet siekte toestande en maatskaplike ewels in ons wêreld ingekom het. Kinders wat verval het in die mag van dwelms, wie se lewens verwoes word. Dinge soos bende geweld, verlies aan hoop en so kan ons aangaan. Die man op die donkie is 'n verlosser wat omgee.
en wie se verlossing veel dieper is as net dit wat ek en jy elke dag in ons lewens beleef. Maar ons moet ook iets hoor, dat hierdie man op die donkie, hierdie verlosser, ook in ons omstandighede, in ons situasies, ons wil kom verlos. Ons lewens en ons wêreld wil kom verander. Die man op die donkie is 'n verlosser wat 'n omvattende, totale, algehele verlossing vir ons wil bring. Dit wat God vir ons in sy groot genade wil kom gee. Maar ons leer ook hierdie man op die donkie ken as die nederige, dienende God. Die intog in Jerusalem beeld juist vir Jesus uit as 'n nederige, sagmoedige dienaar. As jy mens gaan kyk na die geskiedenisboeke rondom hierdie tyd, dan was Jesus se intog waarskynlik nie die enigste intog in Jerusalem daardie Paasfees nie. Pilatus, die goewerneur, het gewoonlik ook vergesel van sy soldate en hooggeplaastes met swier en prag en met militêre vertoon ook die stad binne gery. Natuurlik om ook hulle mag op die skare af te forceer. Pilatus kom die stad waarskynlik vanuit die weste binne gery op sy eie ampsvoertuig. Jesus kom uit die ooste, nie met prag en praal en swier nie, maar nederig op die rug van 'n donkie, 'n geleende donkie. Alhoewel Jesus sy intog beplan het, is hy nie hoogmoedig nie. Hy soek nie die publieke kollig nie. Pilatus en sy gevolg ry die stad binne as verteenwoordigers van die Romeinse Ryk. Jesus ry die stad binne as verteenwoordiger van God se koninkryk. Pilatus hulle kom as verdrukkers die stad binne. Jesus kom as verlosser en profeet. Agter Pilatus en sy staatsamptenare is soldate op perde met wapens, gevolg deur voetsoldate. Agter Jesus is vroue, mans, kinders met palmtakke in hulle hande. Vir die skare is vrede die afwesigheid van konflik en oorlog. Vir Jesus is vrede die aanbreek, die deurbreek van God se shalom, van God se heil, van God se vrede. Ons leer ook hierdie Jesus ken as die gesagvolle God. Die man op die geleende donkie is koning en profeet wat reg en geregtigheid na die wêreld bring, wat selfs vrees inboesem by die Romeinse leiers, by die Joodse raad, by die Joodse leiers, soveel so dat hulle hom later doodmaak daarvoor. Jesus se uitsprake teen die onreg en die ongeregtigheid van sy tyd bring hom in die moeilikheid. Laat hom as 'n opponent van die Romeinse Ryk kwalifiseer. Die fariseërs erken Jesus se status as meester, maar hulle kyk daarop neer, want hulle sien hom as 'n bedreiging. 'n Bedreiging vir hulle interpretasie van die wet, vir hulle aandrang op die voorste plekke by die feeste. Die Romeinse goewerneurs se vrees is dat Jesus se uitlewering van die koninkryk tot hulle onttroning sal kan lei. En daar het gemaak dat hulle hom as opponent gesien het en op die ouende vermoor het. Al hierdie perspektiewe uit ons teks oortuig ons net om iets te verstaan van wie is hierdie Jesus. Jesus is die Here. Hy is die Seun van God. Hy is God wat huil oor die nood en die seer en die stikkend van hierdie wêreld. Hy is die reddende God wat gekom het om ons te verlos van die neerdrukkende, brekende magte in ons lewens. Maar hy is die nederige, dienende God wat homself gee ter wille van hierdie mense wat hom nie verstaan nie. Hy is die gesagvolle God wat God se koninkryk in hierdie wêreld bring en kom vestig. Daarom is ons vanoggend hierdie verhaal lees. Is die vraag wat hierdie teks by my en jou los. Wie is hierdie Jesus vir jou? Wie is hy vir jou? Is hy maar net
nog 'n man op 'n donkie. Is sommer net iemand wat slim goed gesê het. Iemand wat 'n paar wonderlike goed gedoen het. Of is dit vir jou werklik ook? Die God wat omgee, die God wat red, die God wat deur sy dood vir my en vir jou kom dien het, sodat ons God se vrede, God se hoop, God se lewe kan ervaar. Wie is Jesus vir jou? Amen. Ek staan vandag soos duisende voor my, met die vuur hier in my hart voor u. Deur al die eeuwen is u naam besing, en saam met engele wil ek ook nou het spring. My woorde is my, maar jy moet ek begin, want jy is alles my. Jy is die lied die op my lippe, jy is die naam wat ek beleid. Jy is alles my, jy is my begin, jy is my einde, jy is my weg, jy is my lewe, jy is alles vir my, en jy is genoeg. Weet, ek vier dit in my elke lofsang, wil twyfel die geloof in my kom smeer. Solank as wat ek leef, sal ek u prys, to die dag wat ek oor veilig by jou is. My woorde is my, maar hier moet begin, want jy is alles vir my. Jy is die lied hier op my lippe, jy is die naam wat ek beleid. Jy is alles vir my, jy is my begin, jy is my einde, jy is my werk, jy is my lief. Alles is vanaf, en jy is genoeg, en jy is genoeg, en jy is genoeg, jy is genoeg vir my. Het jou hart uit sy is. Jy is alles vir my. Jy is die lied hier op my lippe, jy is die naam wat ek beleid. Jy is alles vir my. Jy is my begin, jy is my einde, is my weg, is my leven, hier is alles vir my, en hier is my. Here, U is meer, groter, wonderliker, magtiger, as wat ons in ons wilste drome kan hoop of dink of selfs begeer dat U moet wees.
U is die wenende, reddende, gesagvolle, dienende God, wat na ons kom, sodat ons U kan ken, sodat ons U kan liefhê, sodat ons U kan dien. Stuur ons met dieselfde gesindheid ook na die wêreld, om te gaan dien, om ook die nood van ons wêreld aan te spreek en 'n verskil te maak. Help ons daarmee, Here. Amen. Mag die Here jou in hierdie komende week seën. As ons die stil week ingaan, die laaste week voor Goeie Vrydag, waarin ons dink aan Jesus se lyding vir ons, aan sy sterwe, mag die Here jou in hierdie week seën. Met genade, met liefde, ja, met sy eie teenwoordigheid in jou lewe. Amen. Ek staan vandag soos duisende voor my, met die vuur hier in my hart voor u. Deur al die joeienis u naam besing, en saam met engele wil ek ook nou het spring. My woorde is my, maar hier moet ek begin, want hier is alles my. Hier is die lied hier op my lippe, is die naam wat ek beleid. Hier is alles. Hy is my begin, hy is my einde, hy is my weg, hy is my lewe, hy is alles.